Wanneer precies is hy die pad gevat, Lux? Sy was aan die police supervision by die medical facility. Wel, iemand met toegang tot die systeem kon die bordeel laat weet het. Wat oom hom gekry? Wanneer is hy uit in hierdie parkie weggeraak? Ek sal jy uitkry, okay? So, ons het niks leeds nie. Brilliant. Waar op die aarde is die? Waar is my God?